Ek gaan 'n bietjie meer vertel van Magic Bites SA Poeier. Die konsep is agter SA Poeier is dat karp voer op 45 grade en soos die karp op die bodem voer, dan skop hulle stof op. En daai wolk wat in die water dan is van daai modderigheid en stof wat opskop, maak ander vis bewus van dat hulle daar voer. SA Poeier, as jy hom nou gebruik, dit veroorsaak 'n wolk dan op daai voerkol en dan word ander karp nou geïnteresseerd en hulle gaan kyk dan daar en dis dan hoe jy nou meer vis op jou voerkol kry. Wat jy doen is jy maak jou stroppie klaar, sit die hoekase aan, jy sien die mieliebom, ek het klaar my kombinasie op besluit, dan sal jy jou SA Poeier oopmaak, jy gaan die hele bol dan insak, maak jy deksel toe, skit jy om, en dan gaan jy daai hele strop daar uittrek. Om vir jou te demonstreer wat die SA Poeier in water doen, gaan ek hierdie bol hier in die water gooi. Soos jy daar sal sien, een van die bestanddele van die SA Poeier is groen fluoresien en jy sal onmiddellik sien die wolk wat omvorm. En daai wolk in die water lyk dan vir karp soos ander vis wat voer daar. En dis wat hulle dan op die voerkol ingaan en hulle dan ook op die voerkol voer.